Goeiedag en welkom by vandag se verhaal vir 10 Mei 2025. Vandag se verhaal se opskrif is Die lang pad na God. Pada was die jongste van 6 kinders en het in Thailand grootgeword. Hy het sy broer, Moria, baie bewonder met die Adventiste leefstyl wat hy leef. Pada was diep geraak deur die manier waarop Moria geleef het. Elke Sabbat het Moria 13 km gestap om by die kerk te kom en hy het dit nog nooit oorgeslaan nie. Ten spyte van 'n klein inkomste, het Moria altyd getrou sy tiendes en offergawes gegee. Al het daar finansiële uitdagings voorgekom, het daar nooit 'n tekort aan kos of basiese benodighede in sy huis ontstaan nie. Pada kon nie glo dat sy broer selfs die skoolgeld vir sy kinders by 'n Adventiste skool kon betaal nie. Hoe kry hy dit reg? Het Pada gewonder. Geleidelik het die antwoord duideliker geword. Moria se opregte liefde vir God is telkens met God se voorsiening beantwoord. Hierdie besef het iets diep in Pada se hart aangeraak. Op soek na dieselfde liefdevolle en beskermende God, het Pada besluit om hom te laat doop. Later het hy besluit om by 'n Adventiste skool te gaan leer en hy het hard gewerk om sy eie skoolgeld te kan betaal. Al was hy 17 jaar oud, moes hy onder die laer grade begin omdat hy groot dele van sy vroeë skoolopleiding gemis het. Na sy skoolloopbaan voltooi is, het Pada 'n roeping tot die bediening ervaar en hom ingeskryf by die Asia Pacific International University. Vandag dien Pada as 'n Adventiste predikant in Thailand. Hy verdien 'n goeie salaris en hy bly getrou in sy gee van tiendes en offergawes. Maar Pada se storie eindig nie daar nie. Pada besoek ook gereeld sy geboortedorp en bring finansiële hulp saam vir die mense daar. Hoewel dit nie dalk nog veel verander lyk nie, beteken dit baie vir die dorpenaars. Dit is vir hulle 'n geskenk van onskatbare waarde. Hulle sien in Pada se lewe dat sy God 'n God is wat werklik omgee. Pada se gebed is dat sy gemeenskap eendag sal besef dat God alreeds vir hulle sorg en God verlang om hulle vir ewig te kan red. In 1988 het 'n deel van die sendingoffer gehelp om die Asia Pacific International University in Thailand uit te brei. Hierdie kwartaal se sendingoffer sal weer 'n blywende verskil maak in die lewens van mense in die Suid-Stille Oseaan. Kom ons gee met oop harte en baie dankie dat jy die sendingwerk van die 7de dag Adventiste Kerk ondersteun. Liefde en groete van my, Marlena Nel, namens SSL. En onthou, jy is ook 'n sendeling